Hallo daar, welcome back to the Learn Afrikaans series, the perfect beginner's course to learn Afrikaans. Last time we did verkleining. This time we will cover my huis, my house in Afrikaans. Do subscribe if you enjoy our series. Worksheets and early videos are available on the Patreon. Les 25, my huis. Today we are back to talk about Afrikaans vocabulary. We will go over talking about your house in Afrikaans. Be sure to repeat after us. If there is anything you struggle with, feel free to go back. Let's begin. My huis, my huis. Kamers, kamers. Voorportaal, voorportaal. Sitkamer, sitkamer. Eetkamer, eetkamer. Kombuis, kombuis. Spens, spens. Slaapkamer, slaapkamer. Badkamer, badkamer. Waskamer, waskamer. Kantoor, kantoor. Spaarkamer, spaarkamer. Zolder, zolder. Kelder, kelder. Motorhuis, motorhuis. Now let's look at some example sentences. Ek het 'n groot huis. Ek het 'n groot huis. Jy het 'n klein huis. Jy het 'n klein huis. Dit is 'n 3-slaapkamerhuis. Dit is 'n 3-slaapkamerhuis. Ons het 'n TV in die sitkamer. Ons het 'n TV in die sitkamer. My ouers gebruik die hoofslaapkamer. My ouers gebruik die hoofslaapkamer. My pa het sy eie kantoor by die huis. My pa het sy eie kantoor by die huis. Ons het 'n spaarkamer vir die gaste. Ons het 'n spaarkamer vir die gaste. My pa bære sy gereedskap in die motorhuis. My pa bære sy gereedskap in die motorhuis. Thank you for watching. Next week, klere, clothes in Afrikaans. To test yourself, visit our Patreon for worksheets. Do watch this video again to study effectively. Baie dankie. Sharing, liking and subscribing will help our channel a lot. Comment any questions below. Bye.